Dat in 'n man try so hard my broer om reg te kom my broer. Alle goed is wat 'n man probeer. Hy moet jou maak stres en nie kakke my broer. Maak laat sy sien sy nou terug moet val op die lyn. As met sy man trek my like meer skyn nie. Dis kyk terug broer. Hy sien hem, die mense ding my broer, sy sê edik my broer man. Hy bly die ding doen. Ja, sy te kies om reg te kom. Wat dryf ons terug na die punt toe? Verstaan jy nou as daai wat hulle nie verstaan nie my broer man. Wat dit so swaar maak. Wat sê jy? Moenie worry nie man. Alles sal reg wees. Can you hear me? When you hear me running, running. Everything graduates except the plie moan. Running. Jy as direk tyd om van die skool af te kom. My was by 'n vriend se huis. Maar jy supposed to be school toe te gaan. By jou sak. Relax my sak is hier. Sy kyk vir jou sak. Sy weet sy het jou sak is want dit is te dik geroek. Is daarvoor. As want jy roek, dan jy roek daar gaan. Nee mami. Nee mami, maar sy weet sy het jou skoolsak saam met jou nie. Nou hoe gaat sy aan school toe? Miskien my sak by die skool gevind. Miskien jou sak by die skool gevind. Maar sy is te geroek as daar wat sy nie weet wat gaan aan rondom jou. Sy was jy ooit by die skool? Weet jy of jy by die skool gewees het? Ja mami. Wie sê vir jou jy was regtig by die skool? Ons in Afrikaans geskryf mami. Het jy regtig Afrikaans geskryf? As jy verseker? Ja mami. As jy verseker? Ek kan mos sien aan jou oë sy is geroek, maar ek staan nie lieg jy nog vir my. Gaan ek my gesig uit asseblief? Gaan ek my gesig uit? Ek kan nie slaap nie man. Jy ook smaak geroek. Jo. My broer smaak geroek. Nee, kom maar dan. Smaak reg geroek. Ja, in die kussing week ook op my nerves man. Ja. Smaak geroek man, jo. Die dag geroekie. Maar weet jy wat? Het heb je op buiten gezet man. Ik denk, hij is een goede plan ja. Laat ik maar buiten zitten. Ja, ik smaak rook man. Ja. Life ja. Misschien gaat die Mikey weg. Ja, die Mikey gaat weg. Ik denk ik kan die Mikey verkopen. Yes. Off I go. Spin op die gang en ek kool al die goons. Hulle sien nie van my nie, ek cover my toes. Laat hom binne sy nai, want ek dink ek sy poes. Play in die mix op die ones en die twos. En ek weet ek's gebless met die goed wat ek doen. Met die Here se help, ek's klaar met die goed. Ek die fen op sy ground, gal uit die toe. So ek fuck my nai en die jelle is aan my. En as ek so get deep en Hou my massacre. Kom af man asseblief. Ik heb een Mikey voor 250. Wat? Een Mikey voor 250. Stemme wat ek nou in binne. So ek fuck my nai en die jelle is aan my. En as ek so get deep en die jak op die rijden. Ek so get deep en die om my is final. Stemme wat nou nog in binne my. Hou nie ons kom met sien ons Nu waren we met bloed, net 250 waren het. moenie worry nie. As ek wil net weet by jou man, sal dit enige probleem as ek dit koop by jou. Nee bro, het werkt perfect.
Baby! Jamai karo baby. Jamai karo baby. Oh. Baby, wow. Ik markeer me zo high. Wacht. Hij zoekt 250 ba dito? Dat was los. Het is zo high. Die dan was los. Wow, 250. Maar dan wat los is dit. Wil je siya di dan break na? Zodat ze me kan sa 250 sien by jou. Ek kan nie 250 in die met. Kyk, die alles die is los. Dis die ding wat maak musiek kan jy draai. Verstaan jy? Ons maak kos op 'n pot. Die ding is 'n groot help vir ons, ek kan met hy sê. Wat ons het net like wat 100 rand. Nou ry dit miljoen. Dan zou ik mee, bro. Ek kan niks anders te gee man. Dis die prys. Ja, we staan. 100 rand per week, man. Ah, sy gaan dit doen. Maar je wacht bij je gaat het nog gedaan. Nou wat alleen, waar is dan met die man met die ding? Ja, ik kom baby. Wat is een pasta? Zo, Dank je, man. Sê jy dan weet. Ja, mijn broer. Week perfect. Weet je? Okay, my guy. Zie je dat? Kom hier. Where's my microwave was here? Wesley was lost in New York. You must ask him. Right down. Nog een He's a jaar. local. You I don't know where. Another thing now, can you see? If that's gone now, he is busy smoking. I'm sure about I it. don't Where is know he? about him. I don't know. He's a local. Wesley! You can look in. En zo je zit hier. Zo aardig go in. Wesley! You see, kain day by the house when he was smoking today all time. I'm waiting on you. Ik blijf op je move, ik is loon in die hoed. Als ik zijn naar hoed, zeg dat allemaal ze push. Maar ik wat die honden moet halen voor die. Ik reep honden gebreek, zo'n fucking machine. Ik blijf in die maat, ik is loon in die hoed. Als ik spin in haar mies, ik hou allemaal die goons. Alle zien niet van mij, nee, ik kan van mij toes. Laat een banners en nee, want ik denk ik ze push. Fucking met nee. Wow, wacht zo meneer. Wacht! Waar is mijn microwave die gestaan heeft? De Mikey, mami. Wacht de microwave. Zeg voor haar, ja, wacht. Mami, ik heb niks Mikey gevat, je. Nou, waar is de microwave? Net, jij was hier niet. Ik heb daar gezet, mama, ik heb niks Mikey gevat, je. Zij heeft gezet met de microwave, geloopt samen met je. Nee, mami. Niet, nou, hoe mensen niet? Kijk hier, moet je aan mijn nootjes praten. Want ik ben een boer vandaan met microwave. Je hebt Mikey gevat, Waar is mijn microwave? Voor de laatste maal, waar is mijn microwave? Mami, kan niet van mij blijven aan Kom, wie dan alles? Was je ik hier? Wie roept nog hier? Wie nog? Waar is mijn microwave? Voor de laatste maal, waar is mijn microwave? Je hebt Mikey gevat, mami. Zeg je het geval? Nee. Zeg je het? Ja, ze gaat mij afstrepen in mijn gezicht. Waar is mijn microwave? Niks Mikey niet, mami. Zeg je het gevat? Zeg je het niet op jou, niet op pies? Maar zeg het gevat? Als hij net jij wat roept. Ik roep je, mami. Jij roept je? Dan roept jij niet. Jou, je was aan een vriend van je wat gaat. Zeg je wat jij roept? Wie, mami? Zij was jouw dag bij Saris. Wie? Die had jou schoolzak gebracht. En samen met mij kon ons praten, Kentse taal praten. Jij heeft die microwave gevat. Weet je, mami? Jij heeft het gevat. Jij hebt samen met je. Ik geloof het niet altijd. Ik zoek mijn microwave. Anders wat ik erbij zet maken. Zo maak mij jouw mind klaar op en denk waar is het waar je de laatste gaat fokken. Punt. En je komt hier uit mijn huis tot ik mijn microwave krijg niet. Ik kan niet aan weg bij mij. Waarom? Ik zoek daar gewoon dan. Wat staat in mijn microwave? Zal ik hem weer teruggezet? Wat zal ik doen zo naar jou? Kijk, als die ding week, als die ding week. Fok ik hier. Wat zou er gaan halen? Ik weet niet. Maar ze moest eerst erop kijken als ik dan weet hoe ze het dan gevat hebben. Want die kwijt is, hij blijft niet veel. Die is zo pagen, baba. Ik kan het jou share. Die is zo pagen. Daar. Wat dan is die? Oh, is voor 100 rand.
Eh bro, may kita di microwave ni bro man. Excuse? Kita mic. Microwave. Nakatanan? Masuk ti kasi mo ka may bro. Suka ma. Di microwave. Da microwave. Nabakat na kan. Pagbalti may pakuti. Ay may bro. Ikhiya? Sekalamay bro. Kala, women si kala. Kaya scoop pa ni Mikey. Wala taran sekalamay. Kansay si microwave tara. Ya may bro. Wafa may mooi. As jy nie meer gejaag kan bring vir die ding. Kan jy dit nie kry nie. Want as jy tas het jy getik. Ah, Ni may bro. hoe mens jy nie my bro? Jy oos so far groot in jou kop en jy vra vir 'n micro so 'n gejaag. Wag dan. Ik zoek niet in Mikey meer. Hij kan zelf ook naar mijn huis toe. Mijn ma had die gejaagd en extra iets. Staan ze nou. Nu moet ek nou daai glo nadat jy van my geshare het. Sy wil 'n microwave koop en nou word dit dan terugbring. Maar hy sin weer. Jullie maar, ik kan zeggen, ik ben niet ook aan het pad mee. Dat die boere al, bring sy boere saam met jou maat. Los ek praat jy asseblief. Ek en sy praat. Nou, ek en sy praat. Ek wil niks hoor nie. Die wat jy wil bring as nou die boere is die law, ek soek net my geld binne my hande vir die spesifieke ding. Maak ons miskien sin. Of laat ek jou taal praat. Ek soek die fuckers spesifieke ding van my fuckers spesifieke geld. Klaar. Fuck off. Mami, mensen wel niet in microwave zien. O, soos jy het, sy gaat nou vir my sê, hulle wil die microwave gee nie soos jy het gesteel. Ja, mami. Nou, wat nou? Kom, ons gaat haal die microwave. As mos myne. Kom. Die gaat hier weg. Ja, mami. Hey Ek broer, sê, nou mas jy gaan kopieer die paargelijk nie. Ek sê, nou net, ek kopieer die. Wat wil jy? Bro, is mijn mami, bro. Is mijn ma voor die microwave. Kom even, bro. Ek moet ook hier wat jy maak. Mami, hier is man, wat die microwave weet. Ek wou my microwave nou sê. Hy sê dat ek van julle. Net passie. Dit is ook op aan ons. Wat nou vir hom het ek gegee. Ek en my vrou het vir hom 100 rand gegee. Wat maak jy met hy saak? Ek het hom ek het hom gevra waarmee gee alles. Nou ja, vir my mooi. Hy is mos my microwave gesteel gewees. Okay. So ek stel nie belang aan hoeveel en wat het ek gekry voor nie. Hy is my microwave. Ek het papiere vir my microwave. Hallo, Ek hallo, soek wat my gaat hier microwave. aan? Wat gaat hier Wag, aan? wag, wag, wag. Hier en kom wat gaat hier aan? Van haar sien het gekom en haar sien het die dan koffer Waar kopie. vir my mooi, ek stel nie belang. Ons doen nie drugs hier nie. Ek stel nie belang aan wie drugs doen nie. Ek soek my microwave. Hy's al punt. Wow, as Hulle gaan my nie jou microwave kry hier nie. Ek staan ek gesoek op daai wag hier. Ek gesoek op daai wag hier. Ek wil niks hoor nie. Ook al microwave sal gekry word hier nie, man. Omdat ek op hierdie altyd gesê, ek kos dit weer ek soek my microwave. Ek stel nie belang Jou wie ek sien, of wie jou sien het hier gekom om die microwave te bekoop. Ek Dit was- sy nie. by Ek die- was gekom toe door met jou. Nou, ek stel nie belang Sê jou wie sien, ek op sê jou my sien. eiendom. Ek wil wat aan my. Ek waar nie dit op. Nou ek moet vloek op jou groot vrou. Ek waar nie te fuck se microwave die as ek soek my geld by hom. Nou ek sê nou ek wil niks hoor nie. Ek wil niks hoor nie. Ek Kom gaan maar, al jou kom man. maar. Ek wil fuck hoor nie. Ek soek my geld. Ek soek my geld. Ek soek my geld. Ek soek my geld. As ek hoef te gaan. My soet in die geld. Nou wat sal nou maar. As hulle soveel gaan dan nou my microwave. Kry my microwave. Ek sal hom op. Alles maak ek kak hier by jou. Wys my. Wys my. Wys hom. Die vrou Haal my my microwave. Ek sal fuck gelaal. Ek sal niks gelaal. Ek gaan my stuk draai. Wat draai? Sê gaan voedsel nee, dit is nou. Wat gaan ons? Ons gaan leer ons gaan
Let back.